Ons reis deur die psalms het ons vandag gebring by psalm 84 en die titel van vandaagse psalm is Ek verlang na u woning. Hoe lief het ek u woonplek, o Heere die Almachtige. Heere, ek verlang, ek hunker na u woning. Met my hele wese, lichaam en gees wil ek jubel oor die levende God. Selfs 'n mossie kry hier 'n plek en die swaalkie bou haar nes en maak haar kleintjies groot naby u altare. Here, die Almagtige, my koning en my God. Gelukkig is hulle wat in u huis woon, waar hulle u deurentyd kan loof. Gelukkig is hulle wie se krag van u kom, wat hulle harte rig op 'n pelgrimstog. Gaan hulle deur 'n droë vallei, word dit omskep tot 'n fonteinedal. Vroeë reëns bring vir hulle seëninge. Hulle kragte sal vermeerder tot hulle in Sion voor God verskyn. Here God, die Almagtige, luister na my gebed. Luister, o God van Jakob. O God, ons beskermer, kyk tog, betoon genade aan u gesalfde. Een dag in u tempel is beter as 1000 elders. Ek staan liewer by die drempel van die huis van my God, as dat ek woon in huise van goddeloses. Son en skild is die Heere God. Die Heere gee genade en eer. Hy sal die goeie nie weerhou van hulle wat doen wat reg is nie. Heere, die Almagtige, gelukkig is hy wat op u vertrou. Almagtig, laat my vertoef in die
paleis waar die heilige woont. Liever een dag by Jesus as 1000 sonder U, want by U vind ek my rus en 'n ewige huis. Liever een dag by Jesus as 1000 sonder U, want by U vind ek my rus.